Maats. Hallo julle. Friedel, ek is aan bly om te sien dat jy gelukkig is. Ja, ek is dan baie bly vandag. Ek is bly, want 'n ander keer was jy maar baie hartseer. Ja, ek was. Nou het jy die ding van op die waterdoop, het jy dit toe probeer? Nee, Hoekom nie? dis nie nodig nie. Jesus kan ons uit die water loop. Dis nie nodig vir my nie. Ja, jy's reg. So jy het onthou van Petrus, nê? Ja, ek het onthou van Petrus. Hy kan op die water geloop het. Ek hoef nie. Ja, jy's reg. Ons glo in die Here, nê? Ja, ons vertrou hom net alles, selfs in die storms van ons lewens. Ja, jy's reg. So vertrou ons die Here, nê, met ons hele lewe. Ja. So Friedel, ek wil maats, ek wil vir julle 'n storie vertel in die Nuwe Testament vandag. Ja, 'n storie. Ja, dit het regtig gebeur met Jesus. Met Jesus. Ja, dit het regtig met Jesus gebeur. Maar dit is nogal 'n vreemde ding wat met hom gebeur het. Ja. Jesus sê, maats, Jesus sê hy is nou moeg vir mense wat net sê hulle glo, maar hulle doen dit nie. Ja, hulle het lippetaal, nee. Ja, hulle het net lippetaal. Dis al wat hulle het. Hulle sê hulle glo, maar daar kom eintlik niks uit nie. Ja, hulle doen niks nie, nee. Hulle klim van die dood af en hulle loop. Ja, hulle sê ons wil nog meer glo. So vertel ons net nog meer, sê hulle. Maar dit werk nie so nie. Jesus sê ek soek iemand wat uit hulle hart uit glo. Ja, uit hulle hart uit, nee. Ja. So dis wat hy skryf in Matteus 15, maats. Matteus 15. Ja, ons gaan daar lees. Ja. So ons gaan lees van Matteus 15 wat het met Jesus daar gebeur. Maar kom ek vertel vir julle eers voor ons daar gaan lees. Ja, vertel asseblief. Dit gaan oor dat Jesus toe weggeloop het van die mense af, van Israel af. Van die Jode. Ja. Jy onthou mos, die Jode is mos eintlik God se volk, nê? Nee? Ja, dis God se volk wat hy daar uit Jakob en Josef en Abraham en Isak begin het, nê? Nee? Ja, dis reg. Maar ons onthou julle daai dele? Ja, jy onthou van Israel. So God het sy volk gebou en laat groei om deur hulle na die wêreld toe te gaan. Deur hulle, nê? Nee? Hy het hulle gebruik. Ja, hy het hulle gebruik om by die wêreld uit te kom. Maar dit het nie gewerk nie, nê? Nee? Ja, maar jy sal onthou dat dit eintlik die Jode is wat op die ouend vir Jesus gekruisig het. Ja, sister hulle. Ja. Maar Jesus was nou nog besig met hulle en hy sê julle is vir my baie baie belangrik. Ja. En net soos ons ook altyd so belangrik is. Ja. En hy het gesê ek gaan julle nie los nie. Ek kom juis vir julle, maar julle moet in my glo. Ja. Hulle moes in hom glo. Ja, hulle moes in hom glo. Maar nou loop hy na 'n plek toe waar daar nie Jode is nie. Dis heidene. Heidene. Mense wat nie glo nie. Ja, dis reg. Nou stap hy daar en toe kom daar 'n vrou en sy skree die hele tyd: "Seun van Dawid, help my asseblief, my kind is baie baie siek." Ja, ek onthou daai storie. Ja, onthou jy daai storie? Ja, ek onthou dit. Ja, en nou skree die vrou die hele tyd daar. En toe sê die disippels, Ja, hulle gaan na Jesus toe en hulle sê, "Maak daai vrou stil." Hulle sê so. Maar voordat hulle dit gedoen het, het Jesus sommer net so bly stap terwyl die vrou geskree het. Ja, hy het haar geïgnoreer. Dis 'n baie groot woord, geïgnoreer. Ja, ek ignoreer jou ook baie keer. Wanneer ignoreer jy my? As ek nie wil hoor wat jy vir my sê nie. Ja, dis waar, nee, maats, ons ignoreer baie keer ons ouers. Omdat ons nie wil hê, ons wil nie hoor wat hulle sê nie. Hoe is ignoreer? Ek kyk ander kant. En ek druk my ore toe sonder dat jy sien. Ja, mens moenie dit doen nie, maar Jesus het dit gedoen. Sy slang. Ja, mens dink amper so, nee, sies vir hom. Hoekom doen hy dit? Hierdie vrou het mos hulp nodig. Ja, ek ken mos nie vir Jesus so nie. Ja, ons ken nie vir Jesus so nie. So is nogal vreemd wat hier met hom gebeur, nê? Nee. Ja, maats, is nogal vreemd. Ja, daai is vreemd. Ja, Friedel. En toe sê die disippels, maar maak haar stil. En toe ignoreer hy hulle. Die disippels ignoreer hy hulle. Ja, hy praat nie eens nou nie, hy kyk nie eens na hulle kant toe nie. Maar hy begin toe met die vroutjie praat. Wat sê hy vir die vrou, hè? Ek het vergeet. Hy sê, Jy moet onthou, vroutjie, ek is hier om die kindertjies kos te gee. O, ek onthou nou. Iets van 'n hondjie. Ja. Hy sê nie om die hondjies die kinders se kos te gee nie. Hy? Jy weet mos nee, as ons mos nou kos op die tafel sit, nee, Friedel, Ja. dan eet ons eers klaar. Ons eet tot ons trommeldik is. Ja, maar as ons eet tot ons versadig is en dan die kos wat oorbly. Ja, dis die oorskiet. Ja, dis die oorskiet. En dis waarvan hierdie vrou praat, dis die krummels. Die oorskiet. Ja, sy sê, sy is tevrede met die krummeltjies wat van die tafel afval. Soos 'n hondjie. Ja, sy sê ek sal die oorskiet eet, is reg. Wat bedoel sy? Sy sê net 'n klein bietjie aandag, Here. Help my net 'n klein bietjie sodat ek my kind net gesond kan word en ek glo U kan dit doen. En wat doen Jesus toe? Kom ons lees gou hier in Matteus 15. Matteus 15. Ja, hierso staan. Wil jy lees? Ja. Jesus sê vir haar: "Jou geloof is groot. Jou wens word vervul." Van daardie oomblik af was die dogter gesond. Toe maak die Here haar gesond. Ja, Sien jy, maat, die Here sê ek is eintlik hier vir die kindertjies, maar ek sal vir die hondjies ook kyk. Wat beteken dit, hè? Maar Friedel hakkel maar 'n bietjie as hy opgewonde raak. Ja, ek is baie opgewonde, want ek wil weet wat het gebeur. Ja, jy sien, Jesus sê hy's eintlik vir Israel hier. Ja, Maar mense wat eintlik nie veronderstel is om hom te glo nie, ja, hy's vir hulle ook hier. So maak nie saak wie jy is nie. Almal wat glo, sal Jesus help en hy sal hulle red. Ja, sal hy hulle red. Ja, maak nie saak wie jy is nie. Dis wonderlik, nee, maat. Dis wonderlik, ja. So ek hoef nie 'n spesiale mens te wees nie. Jy hoef nie 'n spesiale mens te wees nie. So, kom ons vra vir die Here dat hy ons harte ook so sal maak soos Jesus se hart, dat hy vir alle mense plek sal hê. Ja, kom ons bid dit. Kom ons bid maar. Here Jesus, help vir ons om ook so 'n hart te hê. 'n Hart vir mense wat na U soek. En as hulle aanhou roep en skree, dat ons U na hulle toe sal vat en vir hulle sal vertel dat U vir hulle kan help. Dankie dat U vir ons almal baie liefhet. Nie net vir spesifieke mense en groot mense nie, maar ook vir ons kleintjies. Amen. Amen. So die Here is vir ons kleintjies ook lief. Ja, selfs vir daai vrou wat so op 'n afstand geskree het. Ja, baie lief vir haar, nee. Ja, groet die maats. Tada julle, lief vir julle. Bye bye maats, mooi bly hoor.